Voor jy verder scroll, hoor gou hierso, ek wil gou hierdie met jou deel. Lukas 12 vers 9. Is jy nog hier? Awesome. Ek is bly jy's nog hier. Want mos so gewoonlik as iemand sê Lukas 12 vers 9 of Matteus dit en dit, dan scroll, scroll, scroll. So as jy nog hier is, okay, ek is bly jy's hier. Awesome. So, Lukas 12 vers 8 en 9 nê, sê Jesus self spreek. Hy sê en ek verseker julle hiervan, as enige iemand my openlik hier op aarde erken, sal ek, die seun van die mens, daardie persoon openlik voor God se engele erken. Maar as enige iemand my hier op aarde verloon, dan sal ek die persoon voor God se engele verloon. En ek lees dit vanmôre in my stilte tyd sê ek, Here, maar dis 'n awesome stuk. Daar's soveel krag in. Want nie net in ons samelewing vandag nie. Hoeveel keer het jy nou al en was jy al in 'n gesprek gewees, in 'n geselskap wat jy hoor iemand laster en dan sê jy net niks nie. Of jy doen iets verseker wat jy weet is nie reg nie. Jy gaan op daai sites waar jy nie moet wees nie, maar tog gaan jy maar. Jy weet, dit is dieselfde ding, want onthou, God is met jou altyd. Die Heilige Gees is nou in jou soos jy hierdie video kyk. En die ander konnotasie natuurlik wat by my vasgesteek het is, jy weet in Psalm 91 vers 10 en 11, dit dan sê God daarso, hy sal die engele opdrag gee van na ons behaag. So met ander woorde, hy sal vir die engele sê om ons te help in ons omstandighede wanneer ons in 'n temptasie is of wat ook al. Hy stuur die engele in legioene, maar nou hoor nou mooi wat sê Jesus. Jesus sê hierso dat voor die engele sal hy sê, maar hy ken nie daai persoon nie. Hy ken nie vir hom of haar nie, want daai persoon ken nie vir Jesus nie. So dis die belangrikheid van hierdie boodskap vandag, dat jy jouself moet afvra. Die vraag vra, is jy daai persoon wat Jesus nie ken nie? Is jy die persoon wat Jesus net ken op 'n Sondag, net daar waar jy wil praise and worship? So ek los dit by jou, kind van God. En my gebed is dat die Heilige Gees jou gaan oortuig. En as jy daai persoon is, niemand veroordeel jou tot ter helle vandag nie. Weet dat die Heilige Gees is in jou en Jesus het jou reeds vergewe. Dis die goeie nuus. So loop daarin vandag, kind van God. Loop met daai wete. Loop met daai wete dat Jesus wil met jou gaan breek by die engele en sê, daai is my kind. Daai is my kind. Kyk wat doen hy of sy. Ek los jou met dit. Hê 'n fantastiese dag. Totsiens.